huwelik bestaan uit fases. Liefie, as hierdie nie meer is wat jy graag wil hê nie, dan kan ek weer 'n alternatief gee. En hoe paartjies elke fase navigeer, gaan bepaal of hulle eendag op 'n stoep in mekaar se geplooide gesiggies gaan verskyn. Al wat jy moet weet, is dat sy vir ons wil help. Mensig, maar daai man het 'n stel stywe boude. Maar hart, jy kan 'n tennisbal daarop hol. Hierdie is ietsie wat ek self uitgedink het. Jy het nog nie jou innerlike kat ontdek nie.